jy sy sleutel, jy nou insit en dan vat jy hom na sy battery toe om hom dan te start. Maak jy sy brandstof so bietjie oop, tot waar jy dink is reg om hom te start. Handbrake opgetrek. Dan gaan ek en ek stel sy tyd reg. Hoe mooi loop hy nou. Joe, baie lekker, is 'n gevoel, jy sien mos nou self. Jy voel self hoe voel dit, dis ongelooflik lekker. My buurman, Helmut Rhode, het ek baie jare saam mee gery. Ek het baie vir hom bestuur toe hy nou nie ander mee kon bestuur nie. En toe het sy seun hom geërf op die einde van die dag en ek het hom by hom teruggekoop. My pa het hierdie kar gebou, hy het hom begin toe ek 2 jaar oud was. En hy het hom klaargemaak toe ek 6 jaar oud was, 6,5 jaar oud was. Hy het hom van die grond af opgebou, man alleen. Die kar het aan 'n oom Lawrence Vlotman blykbaar behoort. In 1939 het oom Tommy Baarteman vir oom Vlotman seker gehelp. Hulle het die kar in die veld ingetrek, na die plaas Brightside toe, onder 'n boom en daar het hulle die kar gelos. En in 1952 het my pa die kar vir die eerste keer gesien. Maar hy het eers in 69 die begeerte gekry om ook 'n veteraan motor te besit. En toe het hy onthou van die Model T wat hy gesien het. En hy het toe gegaan en die Model T gaan haal. En iemand het vir my gesê, hy het by 'n Griekwa in die Karoo amper al die parte gekry wat hy kon om die kar klaar te maak. Dis die eerste outomatiese kar eintlik. En die linkerkantste pedaal, as jy hom intrap, dan sy in eerste rad en as jy hom los, dan sy in top gear. So hy het 2 ratte. En dan die middelste pedaal, as jy hom intrap, is reverse en jou regterkantsteen is jou remme. Ek het nou so 2 of 3 ou karre en dit gaan so dat mense jou vra vir 'n troue, sal jy vir hulle troue doen. Maar sodra hulle hierdie karretjie sien, is dit net eenvoudig, dis die kar waaraan ons wil trou. Ek het al baie troues met dit gedoen. Dis baie besonders. Na my pa se dood het ek hierdie foto in die ouer huis gekry in sy kamer waar hy was. Ek dink dis die grootste mylpaal wat hy in sy lewe bereik het, is om die kar van niks af op te bou nie.